Baby Chocolates. Ek speel hom capo op die eerste fret. Jy hoef hom nie. As jy nie capo het nie, hoef jy nie te speel met 'n capo nie. Twee akkoorde. Interessant. Ek gebruik 'n A en 'n D. So is 'n A-kie en 'n D. Ek wonder, weet jy wat ek wil doen? Ek wonder of jy weet dat ek jou wil soen. Want ek dink aan jou die hele tyd, ek dink aan jou. Wat jou naam nie, waar kom jy vandaan? Jy's 'n engel uit die hemel, het jy klaar geval en het jy seer gekry? Sê vir my, sê my, het jy seer gekry? Baby, ek like jou soos jy is. My hart klop chocolates as jy naby is. Om vinniger speel. En as jy lekker saam met my gespeel het, probeer dit ook soos goeie oefening.